Een sonnige middag speel Biko die buffel op die gras. Sy aandag word afgelei en hy jaag 'n skoenlapper. Na 'n lang tyd bevind hy homself ver van sy familie. Hy besef hy het verdwaal. Biko begin bekommerd raak. Arme Biko. Leila sit in 'n hoë boom en sien Biko huil. "Ek het verdwaal, Leila," huil Biko. "Ek kan nie onthou hoe om terug te kom nie. Ek het 'n slegte geheue." Sy groot trane val op die grond. Hoe hartseer. "Jy het nie 'n slegte geheue nie," sê Leila. "Jy let net nie op nie. Kom ons probeer die pad terug onthou." Eerstens vra Leila vir Biko oor die rivier wat hy oorgesteek het. "Ja," sê Biko soos hy onthou. "Dit was baie warm en ek het water gedrink en in die rivier geswem om af te koel." Hulle begin saam terugloop en vind die rivier. "Het jy by enige spesiale bome verbygegaan?" vra Leila. "Mangoes," skree Biko toe hy die groot mangoboom onthou. "Ek is lief vir mangoes," sê Biko terwyl hulle die mangoboom van ver af sien. Bietjie vir bietjie help Leila vir Biko onthou. Die groen heuwel wat soos 'n slapende seekoei lyk. Die veld van hoë geel gras waar die sebras graag wegkruip. En die rooi berg waar die arende hoog in die lug vlieg. Elke herinnering bring hulle nader aan Biko se kudde. Soos die son begin sak, kyk Biko op en sien sy familie. Hy spring van vreugde. "Dankie, Leila. Jy het my gehelp om die pad terug huis toe te onthou," sê hy. Daardie dag leer Biko 'n waardevolle les. 'n Goeie geheue begin met oplet. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com.